Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana, weer eens 'n kosbare voorreg om u te kan groet in die mooie naam van ons Here Jesus Christus en dit op hierdie donderdagoggend die 22ste Oktober. Ons is besig met wandel in die woord en ons lees uit 2 Samuel hoofstuk 16. Die agtergrond van die teks, koning Dawid en sy manskappe is besig om vanuit Jerusalem uit weg te trek aangesien Absalom, Dawid se seun, die koningskap met geweld van Dawid wil eis. En dan 'n baie interessante gebeurtenis. Op Dawid en sy manskappe se reis, kom daar 'n man uit 'n dorpie uit met die vreemdste van gedrag. Hierdie man, sou 'n mens dink, sou die koning verwelkom in die dorp, maar inteendeel. Hy kom uit en hy vloek en hy vervloek die koning en sy manskappe. Hy gaan nog verder, hy gooi hulle selfs met klippe. Dan gaan hy verder en hy beskuldig daarvan dat hy, vir Dawid daarvan dat hy 'n moordenaar is. En selfs nog verder, hy impliseer dat dit wat nou met Dawid gebeur het, eintlik 'n straf is van God op Dawid se lewe. Mense het die gevoel, die indruk, die belewenis vanuit hierdie teksgedeelte, dat hierdie man se mee daarop uit is om reaksie te ontlok. Hy is daarop uit om moeilikheid te soek. En dan lees ons vanoggend vanaf vers 9. Dat hy op 'n manier kry waarvoor hy vra, want een van Dawid se generaals, sy reaksie is dan as volg. Toe vra Seruja, sy seun, Abisai, vir die koning. Waarom vloek hierdie laahond die koning, laat ek sy kop vir hom gaan afkap? En is dit nie presies wat in die wêreld ook maar met ons gebeur nie? Die ou bose gebruik mense, situasies, het sy by die skool, universiteit, werk, huis, om by ons 'n stuk onvrede te bring. Om ons rustigheid, ons kalmte, ons vrede en ons geluk te kom steel. Broers en susters, en dan is dit net die koning, Dawid, sy reaksie wat het hierdie plofbare situasie beredder en ontlont. En so is dit ook in die wêreld daar buite. Ons moet toelaat dat die koning van die heelal, die koning van ons lewe, ons Here Jesus Christus, hierdie plofbare situasies wat die bose in en op ons lewe inbring, kom ontlont. Mag ons ook in hierdie dag die Here Jesus, ons koning, die toestemming gee om hierdie uitlokkende situasies te kom beredder, sodat ons kalmte, rustigheid en vrede mag behou. Mag ons dan nie, soos Abisai, sê 'n tand vir 'n tand, en dit nog erger wil maak nie. Simi vloek hulle. En wat doen hierdie Abisai? Hy vloek hom erger, hy sê, la hond. Wat doen Simi? Hy gooi hulle met klippe. Wat doen Abisai? Hy sê, laat ek sy kop gaan afkap. Typies mens. Jy doen een ding aan my, ek doen dit twee keer erger terug. Mag die Here ons hiervan behoed en bewaar. Mag ons met kalmte, rus en vrede toelaat, laat ons koning Jesus, ons emosies, ons gees en ons gedrag bepaal. Mag het waarlik voel so wees. In Jesus se naam. Amen.